Hoeveel godsdiensgees, weet jy, dis seker die vieslikste ding wat daar kan wees, van voordoen, 'n skynheilige mens, skynheilige Christen. Man, ons weet sondaars is skynheilig. Ons verwag dit van hulle. Maar as ons as kinders van God, waarna die wêreld vanmôre kyk, as ons nog met hierdie skynheiligheid sit, dink jy jy's in die rus van die Here? Nog nooit nie. Ons loop 'n draai in die woestyn rond. Ons swerf in die woestyn, soos Kades Barnea beteken. Ons swerf, en wie hulle moes daar 'n altaar gebou het, en God sê, noem hom Massa. Want Massa beteken, julle is besig om my te terg. Julle is besig om my te irriteer. Verstaan jy? As ons vanmôre in die geloof met God stap, en ons sê, Here, ons trust U. Ons vertrou U, kom my swak geloof tegemoet. My swak geloof, dan sal God definitief jou swak geloof, maar ongeloof is heel iets anders. Dis wanneer ons glad nie glo in God se doen en dat hy vir ons sal voorsien. Dis ongeloof. Maar swak geloof is, Here, ek wil U vertrou vanmôre, maar daar ek het 'n swak geloof, kom dit tegemoet.